IFSA, prosperity in progress. Welkom terug by die Groot Ontbyt. Frikkie van Loggenberg kuier vanoggend by ons nou. Hy is die hoof van beleggingsstrategie en uitvoerende hoof beampte van IFSA. Goeiemôre, Frikkie. Môre, Jane. Geluk met jou verjaarsdag, Frikkie. Laat ons net daar begin. Ja, baie dankie, baie dankie. Jou verjaarsdag geval so saam met die belastingseisoen wat intree en begin vandag. Waarvoor moet ons op die uitkyk wees? Jane, is eintlik 'n baie interessante tyd wat ons onsself nou in vind. Jy kyk net uit 'n belastingbetalers oogpunt uit. Jy individue dra by amper 700 miljard tot die nasionale inkomste. So dis 'n groot, groot, groot syfer en dis nou alles wat individue basies nou betaal. Nou op die punt in tyd, ons kan altyd sê dat as jy belasting betaal, dan het jy nou welvaart bymekaar of jy het gewerk en jy het inkomste verdien, wat nou helfte van die sommetjie is en ander helfte is van hoe hou 'n mens dit? Nou om belasting weer uit te betaal vat nou weer weg. So nou gaan jy baie mooi, baie akkuraat presies kan sien wat was jou inkomste vir die laaste jaar gewees, wat was jou renteverdienste, wat was jou kapitalewins en hoe lyk jou finansiële posisie. So al is dit nou 'n slegte tyd en 'n mens voel altyd so half geknyp daardeur, dis eintlik 'n baie, baie, baie goeie stukkie inligting om deur te gaan. Ja, niemand hou van dit nie. Nou 50% van welvaart is om geld te maak, die ander om te beskerm. Wat presies bedoel jy? So om geld te maak, mens weet, as jy geld belê, dan kry jy inkomste. As jy 'n huis koop en verhuur, dan kry jy inkomste en daar's kapitalewins wat daarmee is. So dis een gedeelte. Maar die volgende stappe, kostes wat 'n mens moet betaal om hierdie beleggings basies te hanteer of te bestuur. Mens moet gaan kyk dat jy nie onnodige kostes betaal nie. Dis een gedeelte. Die volgende gedeelte is belasting. Jy kan jou belasting so struktureer dat jy minimaal basies binne wetgewing natuurlik, jy wil so min as moontlik belasting betaal op jou spesifieke opbrengs om jou welvaart te verhou. En dan natuurlik, jy moet inflasie moet jy in berekening bring, want inflasie, as jy nie inflasie klop nie, dan het jy 'n groot probleem af van die pad, want jou koopkrag bly dan nie hou dan nie trend met wat hy moet nie. Ja, is so belangrik om daai inflasie te klop, né? Frikkie, wat is die slaggate om vooruit te kyk? Veral as dit nou kom by jou finansiële adviseur te gesels, wat jy nou besig is met jou beplanning. So ek dink 'n mens moet bietjie wyer gaan kyk om te sê, is die plan wat voorgelê is, is dit die regte plan vir my? Weet jy wat jou persoonlike belastingkoers is? Want dit gaan nou bepaal watse tipe beleggings jy moet nou struktureer, hoe jy dit moet struktureer, wat jou risikoprofiel is daar. Weet jy wat jou persoonlike inflasiesyfer is? Dink jy dat jou inflasiesyfer net 4% is of dink jy dis nader aan 6 en 8%? So 'n mens moet al hierdie fasette moet 'n mens in ag neem en jy moet die vraag gaan vra. So by IFSA, ons maak seker dat ons die individu leer ken, die individuele behoefte identifiseer, dit basies aanspreek en dan seker te maak dat al hierdie fyn beplanningsstrategieë waar jy maksimum winste, minder belasting en minder kostes betaal om seker te maak jy kom daarby uit. Ja, daar is baie belangrik daar wat jy genoem het, maksimum winste, en soos jy sê, wat vir my werk, werk nie vir die persoon langs my nie. So belangrik om na die individu te kyk. Korrek. Nou julle het 'n paar gratis konsultasies. Vertel vir ons daaroor. So Jen, verjaarsdagweek, daar's nog 4 verjaarsdagkuiers oor wat ons verniet konsultasies hierdie week gaan doen. En dan volgende week het ons nasionaal het ons 7 gratis konsultasies beskikbaar. So ons manne staan reg, ek staan persoonlik reg as mense wil gesels en leer hoe werk hierdie persoonlike aandag. So 4 hierdie week, 7 volgende week gratis. Frikkie, baie dankie vir jou tyd vanoggend. Dankie, Jen. Dit is dan 'n Frikkie van Loggenberg. So onthou om direk met IFSA te gesels, SMS die woord kontak na 48422. SMS se kos R1.50, BSNV's geld. IFSA is 'n goedgekeurde FDV BSNV's geld.